Ek is aanpasbaar. Die grond sê vir my wat ek moet doen of wat ek nie kan doen nie. Ons het daar by Kevin in die spuit gesit terwyl ons die roes en die pickles gespuit het. Op ou Cheers Kevin. op Kevin in die voorreg, né? Nee? Kevin, Kevin, we love you, buddy. Hy was daar by my in die lande gewees en hy het fisies die probleme gesien wat daar is. Ek het gesien hy huil. Hy het seker in 'n bolletjie opgekruip en homself aan die slaap gehuil. Vir my om te kan oorleef op my plaas, ek wou al huis toe gaan en net enige ding met 'n lang tand aan my trekker haak en begin rip dat ons kan suurstof in die grond kry. Eerste manier is in die sakkie van jou bakkie af tot in die planter. Ja. En dan Tweedens 'n millimeter 'n jaar. En ons sal nou nog gesels oor ons Amerika trippie. Ja, ek meen, kom, ons het baie geleer na die eerste week. Ek dink dit was beter as die 12 jaar op skool en die nog 7 jaar op universiteit vir my. Ek het met die goed wat ek reg gekry het op sojas en mielies. Ja, dan kom jy baie keer as jy is te skaam om vrae te vra, want dit dink die ouens jy's 'n poephol. Die openhartigheid van die maatskappye in Amerika se topstruktuur. Hoe maklik is dit nie om met die groot baas van Pioneer of van Dekalb of van Case of van John Deere daar in aanraking te kom nie, en 'n sekere maatskappy se kunsmisrep het eendag op 'n stadium gesê ons sal nooit 15 ton droë land sien nie. Dis onmoontlik. Dit is onmoontlik. Dit was sy spesifieke woorde gewees. En ek dink ook weer eens wat op my rug staan, hulle boer nie soos ons boer nie. Nee, jy kan dit negatief of positief opvat. Net soos wat jy wil, ja. Maar Of dit net vat vir wat dit is, want ek dink dit is 'n feit. Ja, dit sê niemand betaal ons om enige van hierdie kak te sê nie. Dit is maar wat ons praat.